Goeiemôre geliefdes. Ek groet u in die wonderlike naam van ons Here Jesus. Dis vir my 'n voorreg om vanmôre weer op hierdie Sondag van 5 April 2020 met u die woord van die Here te kan deel. En ek wil graag lees uit Hebreërs 11 vers 9 en 10. Deur die geloof het hy as vreemdeling gaan vertoef in die land van die belofte, soos 'n vreemde land, en in die tente gewoon met Isak en Jakob, die mede-erfgename van dieselfde belofte, want hy het die stad verwag wat fondamente het, waarvan God die boumeester en oprigter is. Tot sover, kom ons by ons hoofde. Wonderlike Vader, baie dankie vir die voorreg wat ons het vanmôre om die woord van die Here met die kinders te kan deel. Baie dankie dat Jesus ons pad langs gekom het en dat ons deel kan wees van hierdie wonderlike koninkryk in die lig. En dankie Here dat ons weet U is in beheer van die ganse heelal, nie net van my en my huis en die gemeente en Suid-Afrika en die wêreld nie, maar U is in beheer van die ganse heelal. Daarom is ons besig met 'n saak groter as onsself. En my gebed is dat U vanmôre die woord gaan seën en dit sal vrug dra in elke hart en ook in my hart vanmôre in Jesus se naam. Want U woord sê, U woord sal nooit ledig terugkeer nie. En ons sê dankie daarvoor in Jesus lieflike naam. Amen. Nou geliefdes, ek wil dan vanmôre met u praat oor die verbygaande aard van die lewe. U weet, broer en suster, dat die lewe gaan so vinnig verby en wanneer ons in tye soos die is met hierdie lockdown met die coronavirus, dan besef ons dat arm en ryk, groot en klein, is in die hand van die Here. En ons is so bevoorreg om vanmôre daardie besef te kan hê dat ons is in die hand van ons hemelse Vader. U weet geliefdes, en daarom die lewe gaan so vinnig by ons verby. Maar net dit wat ewigheidswaarde het, gaan bly staan in die laaste dag. Die apostel Jakobus bevestig hierdie skrif en hy sê in Jakobus 4 vers 14, hy sê, julle wat nie eens weet wat môre sal gebeur nie, hoe danig is julle lewe? Dit is tog maar 'n damp wat vir 'n kort tydjie verskyn en daarna verdwyn. Jy weet geliefdes, so 'n tydjie terug, nie baie lank terug nie, toe ontmoet ek 'n wonderlike persoon, die liefling van my lewe, en tot vandag toe is Karen my nuutste girlfriend, en intussen is daar 39 jaar verby. 39 jaar, soos 'n gedagte het verbygegaan, 'n broer en suster, die lewe gaan so vinnig verby, en weet u wat, ons is verseker van niks wat permanent is nie. Geliefdes, die woord van God is waar, en in hierdie tyd wat ons nou lewe, besef ek dat daar sal nie een jota of titel of punt of komma in die woord van God verbygaan sonder dat dit tot vervulling sal kom nie. U weet, God verskyn aan Abraham en die vader van ons geloof, en hy sê vir hom in Genesis 12 vers 1 sê die woord, hy sê, en die Here het aan Abraham gesê, gaan uit jou land, uit jou familie, uit jou vader se huis, na die land wat ek jou sal wys. En broer en suster, en weet jy dat hierdie is nie ons land nie. Hierdie wêreld waar ons lewe is nie ons wêreld nie, want ons is reisigers hier.
in 'n vreemde land. En God sê vir Abraham, hy sê, gaan uit jou land, uit jou familie, uit jou vader se huis. Hoekom uit jou vader se huis? Jy moet onthou, as ek praat van ek en my huis, dan praat ek van my vrou, my kinders, my kleinkinders. En Abraham was 'n heiden gewees. Hy het God nie geken nie, en God sê vir hom, hy moet uit sy huis uitgaan. Abraham en die Here sê dan nou in die skrifgedeelte wat ek gelees het, in Hebreërs 11 vers 9, sê deur die geloof het Abraham as vreemdeling gaan vertoef in die land van die belofte, soos 'n vreemde land, en in tente gewoon met Isak en Jakob, die mede-erfgename van dieselfde belofte. Want hy, Abraham, het 'n stad verwag wat fondamente het, waarvan God die boumeester en oprigter is. En ek wil vanmôre vir u sê, geliefdes, dat in die tyd, in die lig waarin ons nou lewe, is goud en silwer en skatte, status en rykdom en alles vir jou baie min werd, want op hierdie stadium in tye soos die, is arm en ryk, oud en jong, onder dieselfde kam. Maar ek wil vanmôre vir u sê, ek het 'n behoefte en ek het 'n begeerte vanmôre na daardie stad, daardie goudstad, my Vader se huis, daardie stad wat gebou is, waarvan God die fondamente gelê het. U weet, geliefdes, dat dit is so 'n voorreg wat ons het vanmôre om deel van hierdie wonderlike koninkryk van God te kan wees. U weet, terwyl dat die Here aan Nebukadneser die beeld wys in 'n droom van al die koninkryke, en u weet, geliefdes, intussen het daardie droom tot vervulling gekom, en ons is op hierdie stadium by die tone van klei, en elke koninkryk wat gekom het en gegaan het, soos wat die woord van God gesê het daardie drome 100% tot vervulling gekom. En ek wil vanmôre vir u sê, geliefdes, dat daarom moet ons juis besef dat ons is besig met 'n saak groter as onsself. En ons moet nie deel word van hierdie verbygaande lewe nie. Ons moet nie ons lewe inrig vir vandag alleen nie, maar ons moet voorbereiding tref om die ewigheid saam met ons wonderlike Vader en Jesus en die Heilige Gees te kan deurbring. Jy weet, die apostel Paulus skryf in Filippense 1 vers 22 en hy sê, maar as ek in die vlees lewe, dan beteken dit vir my 'n vrugbare arbeid, en wat sal ek kies, ek weet nie. Vers 23, hy sê, want ek word aan weerskante gedring, ek het 'n verlange om te gaan en met Christus te wees, en dit is verreweg die beste. Geliefdes, dit is die waarheid dat om hemel toe te gaan is verreweg die beste, maar ek en u moet eers vervul wat geskrywe staan in die boek van die lewe. Voordat Jesus kom, moet daar eers 'n sieleoes op die aarde wees, geliefdes. En daarom wil ek vir u sê dat ons moenie oorweldig word met tydelike dinge nie. Tydelike dinge wat tydelik is. Ons moet bewus wees, broer en suster, van ons hemelse Vader, ons hemelse tuiste. Ons moet bewus wees daarvan dat ek en u, elkeen van ons, het 'n wonderlike roeping, 'n roeping waarmee God ons geroep het. Ons, broer en suster, is hemelse burgers, maar ons is op hierdie stadium, op hierdie aarde, omdat ons 'n roepingsdoel het. En daarom moet ons nie te gebonde raak aan die verbygaande lewe van hierdie lewe nie. Ons moet nie begrip verloor hoekom ons op hierdie aarde is nie. God het die mens gemaak, broer en suster, om 'n nageslag te kan hê. U weet, as jy in die Bybel gaan lees, veral in Esegiel 28, sal jy daar lees dat Satan
was geskape gewees. Maar ek en u is gebore. Ons is gebore uit die hart van God, sê die woord van die Here in Johannes 1 vers 12 en 13. Hy sê, want ons is gebore nie uit die wil van die vlees of uit die wil van 'n man nie. Ek wil dit graag vir u net vinnig lees. Hy sê, maar aan almal wat hom aangeneem het, aan hulle het hy mag gegee om kinders van God te word, aan hulle wat in sy naam glo, wat nie uit die bloed of uit die wil van die vlees of uit die wil van 'n man nie, maar uit God gebore is. En ons is uit God uit gebore, broer en suster, en ons is God se nageslag. Nie een van die engele, geliefdes, of die duiwel het 'n nageslag nie. Maar God het 'n nageslag en ons het 'n nageslag, my broer en my suster. En daarom sê die woord van die Here, hy sê in Malagi 2 vers 15 sê die woord, hy sê, het hy God dan nie een mens gemaak nie, hoewel hy gees oorgehad het. En waarom die een? Hy het 'n geslag van God gesoek. God het 'n geslag van God gesoek, broer en suster, en daarom het hy die mens gemaak. En daarom wil ek vir u sê, my geliefde broer en my suster, en daarom moet u onthou dat die engele of Satan en sy demone kan nie skep nie. Hulle het nie skepingsvermoë nie, maar ons as kinders van God, omdat God ons Vader is, daarom het ek en u skepingsvermoë. En daarom, broer en suster, omdat die duiwel nie skepingsvermoë het nie, moet hy jou kwaad maak dat jou bloeddruk oor jou brein skuif, en dan moet jy dinge sê wat hy kan gebruik om sy werk te kan doen. U weet, geliefdes, en daarom sal jy telke male lees in die Bybel, veral in die Ou Testament, in die klein profete en die groot profete, waar die profete van God profeteer teen Sirië en teen Moab en Assirië en almal. Hoekom? Want die mens moet dit sê en dan kan God dit kan doen. Die mens is die enigste nageslag van God. En ons is na sy beeld en sy gelykenis gemaak, dit sê Genesis 1 vers 26. En daarom wil ek vir u sê, geliefdes, dat u weet, God het eers die engele gemaak om te moet dien. Nou wat ek nou sê ek met groot respek, die engele moet God dien, hulle het nie 'n keuse gehad nie. Die voëls en die duwe en die mossies en die vinke, hulle moet God dien, daarom moet hulle se dagbrekers, moet hulle lofliedere sing. Hulle het nie 'n keuse nie. God het hulle so gemaak, my broer en my suster. Maar weet, en toe het God die mens gemaak. En weet jy, geliefdes, en God het die mens die keuse gegee om hom te wil dien. En die mens is om te lewe gestel. Toe roep God vir Abraham en sy aardse nageslag, Israel. En weet jy, broer en suster, Israel het God ook teleurgestel. En toe kom Jesus en hy kom soek om te red die wat verlore is, en hy red vir my en u, sodat ons God se nageslag kan wees. En daarom wil ek vir u vanmôre sê, geliefdes, dat die mens is die enigste wese wat kan skep, omdat ons God se kinders is. Jy weet, die woord van die Here sê in Hebreërs 2 vers 10, hy sê, want dit het hom betaam, terwille van wie alle dinge en deur wie alle dinge is, as hy baie kinders na die heerlikheid wou bring, om die bewerker van hulle saligheid deur lyde te volmaak. So met ander woorde, geliefdes, ek wil dit graag in Engels sê, God is not interested in your comfort, but He is interested in your character. En jy weet, geliefdes, en daarom gebruik God hierdie metode om ons ware kinders te kan maak. Hy gebruik hierdie metode, broer en suster, om sy doel in ons lewens te kan bereik. Verskoon tog. Jy weet, in Hebreërs 5 vers 8 sê die woord van die Here, en hy, Jesus, al was hy die seun, het gehoorsaamheid geleer uit wat hy gelei het. Vers 9. En nadat hy volmaak is, het hy vir almal wat hom gehoorsaam is, 'n bewerker van die ewige saligheid geword. So met ander woorde, geliefdes, soos wat ek die ding nou verstaan, dan gebruik God ook hierdie virus
om sy doel in elke een van ons te bereik. Ek wil ook vir u vanmôre maan, geliefdes, moenie dat die televisie die atmosfeer in jou huis skep nie. Moenie toelaat dat enigiets ander behalwe die teenwoordigheid van God se Heilige Gees en sy woord die atmosfeer in die huis skep in hierdie dag wat ons lewe. U weet, geliefdes, dat die woord van Here sê, Johannes 3 vers 16, 'n skrif wat so wel bekend is by ons almal. Hy sê, want so lief het God die wêreld gehad dat hy eniggebore seun gegee het, sodat elkeen wat aan hom glo nie verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. En Johannes gaan, en hy skryf baie jare later, en hy skryf in 1 Johannes 3 vers 2, hy sê, geliefdes, ons is nou kinders van God, en dit is nog nie geopenbaar wat ons sal wees nie, maar ons weet dat as hy kom, as hy verskyn, ons aan hom gelyk sal wees, omdat ons hom sal sien soos hy is. Die apostel Paulus skryf hierdie selfe skrif met ander woorde, en hy sê in Romeine 8 vers 29, want die wat hy van tevore geken het, het hy van tevore verordineer om gelykvormig te wees aan die beeld van sy seun, sodat hy die eerstgeborene kan wees onder baie broeders. Kan ek dit vanmôre met groot respek sê, dat God stel nie belang net in een seun, Jesus nie. Hy wil, ek sê dit met baie respek, broer en suster, hy wil baie Jesus hê. God se primêre doel is om ons as sy kinders te kan leer en te kan oplei met die karakter van Jesus Christus in ons lewens. En daarom is die planeet aarde 'n intensiewe opleidingsentrum vir God se kinders, om hulle voor te berei om eendag die ewigheid saam met die Vader en die Seun en die Heilige Gees en al die geeste van die volmaakte regverdiges vir ewigheid saam te kan wees. Jy weet, geliefdes, dat mense gaan universiteit toe om hulle voor te berei vir 'n loopbaan. Maar ons is op hierdie aarde om ons voor te berei vir 'n hemelse loopbaan, om in die ewigheid saam met ons Vader te kan wees. U weet, geliefdes, dat die woord van Here sê in Romeine 8 vers 8, en hy sê, want ek reken dat die lyding van die teenwoordige tyd nie opweeg teen die heerlikheid wat aan ons geopenbaar sal word nie. Geliefdes, kom dat ons toelaat dat die Heilige Gees ons hierdie week korrigeer. Kom dat ons toelaat, my broer en my suster, dat die Heilige Gees ons in hierdie week wat voorlê, gaan lei en gaan leer dat God se karakter in ons gestalte kan kry. As ek nou sien in verskeie videoklips aangaande hierdie coronavirus, is daar baie mense wat in die strate uitroep na God. Mense wat deur die geboue heen saam sing in 'n wekroep na God. Ek wil vir julle sê, geliefdes, dat ek sien nêrens in die media van een toordokter of een heks wat die mense gesond maak. Maar ek weet dat Jesus is ons redder en hy is ons verlosser, hy is ons geneesheer. Ek weet, my broer en my suster, as ons oproep na God toe, dan gaan hy antwoord. En daar gaan 'n sieloes in hierdie wêreld wees, my broer en my suster. En weet jy wat? Dit is my en u se keuse. Of ons deel gaan hê aan hierdie sieloes wat gaan inkom. Jesus het 2000 jaar gelede gesê, ek gaan om vir julle plek voor te berei, en as ek klaar is, kom ek om julle te haal. Heiliglik,
broer en suster, is hierdie pes en oorlog en alles wat rondom ons plaasvind, maar net die begin van die smarte. En daarom wil ek vir u maan, my broer en my suster, kom dat ons toegee aan die leiding van God se wonderlike soete Heilige Gees. Jy gaan miskien vir my vanmôre sê, ja, maar ek ken nie die stem van die Heilige Gees nie, dis baie maklik. Weet jy hoe klink die stem van die Heilige Gees? Doen iets verkeerd. Die oomblik as jy iets verkeerd doen, is daar 'n biepertjie wat aan jou binnekant afgaan, en dan waarsku die Heilige Gees vir jou en sê, dis nie reg nie. Dis nie reg nie, en daai selfde stem wat vir jou sê, dat dit is nie reg nie, my broer en my suster, daai selfde stem van jy sal jou ook lei en vir jou leer wat jy moet doen. En daarom wil ek vir die aanmoedig, geliefdes, kom dat ons hierdie week met gebed en met Bybellees, en met lofliedere en psalms en liede in ons huis 'n atmosfeer gaan skep vir die Heilige Gees om sy werk in ons lewens te kan doen. Ek wil ook vir u vanmôre sê, ek het begrip vir gesinne waar daar klein kindertjies is. En ek onthou so 'n klompie jare terug, toe was Tannie Soes en Omniek Visagie was ons herderspaar gewees in Shalom gebedshuis, en hulle het by ons kom huisbesoek op die plaas. Ek het daai tyd op die plaas gewoon en so deeltyds geboer, en Karen kla toe by die tannie oor die kinders. Ons het 3 seuns, broer en suster, en hulle was woelig gewees. En sy kla oor die kinders, en terwyl sy so kla, toe sê Tannie Soes vir Karen, sy sê, haai Karen, my kind, om te dink dat die Here moes jou en P se siele gered het om julle te verander, en nou is hierdie kindertjies vol van julle ingebore geaardheid. En dit is die waarheid. Ek wil vir die maan vanmôre, ek weet nie wie moet ek jammer kry, die kinders of die ouers nie, maar ek wil die maan vanmôre, geliefdes, dat die woord van die Here sê in Filippense 4 vers 13 sê hy sê alle bitterheid en woede en toorn en geskreeu en lastering moet van julle verwyder word saam met alle boosheid. Geliefdes, kom dat ons daardie wonderlike atmosfeer van Jesus in ons huis skep. Ons is so bevoorreg om die media te kan hê met die wonderlikste Christelike liedere en psalms en CD's en wat alles wat ons kan opbou in die gees. Ek dink vanmôre aan 'n geval, toe ek 'n kind was daar van my skoolvriende wat hulle het geboer op 'n plaas, en hulle het 'n man gehad wat jare vir die familie gewerk het. Ek dink amper uit van die voorgeslagte af saam op die plaas gekom. En hy was 'n manakbelander gewees, en op daai stadium het hy geen tande gehad nie, en hy het 'n baie groot voorliefde vir spirits gehad. Hy het spirits vasgelê en dit dan gedrink. En spirits op daai stadium toe ek 'n kind was 'n algemene huishoudelike middel gewees, want die parafin gaslampe het jy aan die brand gesteek met spirits, en as hy warm is, dan het die sakkie nou lig gemaak, en jy het 'n primer stoofie gehad, wat ook in die brand, wat jy ook met spirits aan die gang gesit. So met ander woorde, spirits was redelik bekombaar gewees, en dan het hierdie man nou die spirits altyd gesteel en gedrink, en dan is dit nou weggesteek. Maar dan het die kinders vir hom die spirits vasgelê en dit dan vir hom gegee. Nou op die voorwaarde is gewees dan, as hy so 'n happie spirits gevat het, dan het hy sy tong geklap. Nie een van ons kon dit regkry om ons tong so hard geklap soos hy nie. En dan het hy, as hy so diep asem gehaal het, dan het hy gejubel. En so rukkie terug, toe ek by die voordeur van 'n huis, en daar's iemand wat verskriklik te kere gaan, en om hulle die persone toe nou die verleentheid te spaar, toe draai ek nou maar om,
ek stap weg en toe ek wegstap, toe kom die gedagte by my op, ek wonder of sy nie happy spirits gevat het. So geliefdes, kom ons skep 'n hemelse atmosfeer in ons huis. Jy weet geliefdes, ons is in geleende tye. Jy weet, ek glo ons almal gaan heel deurkom aan die ander kant van hierdie virus. Maar ek wil vir die vraag geliefdes, kom ons waardeer mekaar. Kom ons bid weer saam. Doen dit sommer aan die etenstafel. Bid saam en lees die woord van die Here. Bespreek die woord van die Here. Vra die kinders, wat dink hulle van die geskrif, van die geleesde gedeelte. Ons het genoeg tyd tot ons beskikking. Waardeer mekaar. As jy iets teen iemand het, maak dit reg, my broer en my suster. Die een van ons is seker van die toekoms nie. In die week toe praat ek met my seun Bertie en hy sê vir my dat die kinders het hom laasnag weer omtrent van die bed afgeslaap, want hulle het almal by pa en ma in die bed kom klim. En hy man toe daaroor, hy kla daaroor. Toe kon ek vir hom sê, Bertie, weet jy wat? Ek verlang soveel keer terug na die dae toe ons julle almal in ons bed kon gehad het. So geliefdes, waardeer mekaar. Maak tyd vir mekaar. Verdra mekaar. Asseblief, broer en suster, weet jy dat ons is nou in hierdie virus lockdown en ek kan onthou dat my oorlede vader het my vertel wat sy pa hom weer vertel het toe hy so 'n jong penkop was, soos hulle dit noem. Hy het net 16 jaar oud geword, toe breek die boereoorlog uit en daardie Sondag voor al die boere opgetrek het oorlog toe kom, al die kinders en al die seuns en skoonseuns van my oupa se oupa by mekaar op die plaas en hulle het die dag toe saam geëet en saam 'n laaste diens gehou, saam die Bybel gelees en gebid en die maandagmôre toe vertrek die manne en die seuns almal oorlog toe. Nou my pa sê vir my dat daar was 34 manne gewees en seuns wat oorlog toe gegaan het. En hy het my nie gesê hoeveel van hulle het teruggekom nie. Maar wat hy my wel vertel het is dat van my oupa se ouboet, op daai stadium was hy getroud gewees met 'n vrou en 4 kinders. Toe hy oorlog toe is. Die jongste kind was 'n babatjie gewees. En na die oorlog, gedurende die oorlog, is my oupa se jonger boetie, 'n dikkie, by hom doodgeskiet in 'n beeskraal waar hulle was, op 'n stadium toe 'n hinderlaag gelê het vir die Engelse. En hulle moes die lijk daar gelos het, soos van die geveg gevorder die dag, en die aand toe hulle terugkom, toe is die lijk weg. Maar na die oorlog toe my oupa se ou terugkom van die oorlog af, en hy kom by die konsentrasiekamp, toe is daar net van sy vrou en sy 4 kinders, net die jongste seentjie oor. Toe is die kind al 4 jaar oud, en hy ken hom nie, en die kind ken hom nie, en hy op die plaas aangekom, met niks anderster as net dit wat hy in die saalsak van die perd gehad het, sy geweer, en hierdie klein 4-jarige seentjie. Die broer en suster, ons is nie in daai omstandighede nie, want die Here is vir ons goed. En ek wil vir u vra, my geliefdes, kom dat ons hierdie week die Here gaan soek. Nie net vir beskerming van die virus nie, maar dat die Here sy doel in ons lewens gaan bereik. Geliefdes, ek wil dit weer sê, as die Baba-kerk so geopereer het in Handelinge, moet die volwasse kerk definitief beter opereer. En ons moet in lyn kom met God se wil en God se woord, sodat hy sy beloftes tot vervulling kan kom, sodat die woord van die Here Jesus tot vervulling kan kom, waar hy gesê het, julle gaan groter wonderwerke as ek doen.
Daarom wil ek vir u bemoedig, my broer en my suster. Kom ons gebruik hierdie week, terwyl ons tyd het, dat die Here sy doel in ons lewens kan bereik. As jy iets teen iemand ergens het, kontak hom. Maak jou saak reg. En ek wil ook dan nou hiermee vir die geliefdes wat hierdie week verjaar, geluk wens, en ook die seën van die Here op julle afbid. Vandag verjaar Pierre Cronje, en die 9de verjaar Marinus van Skalkwyk, die 10de verjaar Elise Heiboord, en die 11de verjaar Koos Redelanhuis. En so geliefdes, ek wil ook dan nou vir u vra om nog steeds elke dag Psalm 91 te lees asseblief. Maak 'n verklaring oor jou en jou huis, broer en suster, dat die Here sy doel kan bereik. En dan wil ek ook net vir u noem dat ek gaan weer Woensdag die voice clip uitstuur vir die Bybelstudie. Geliefdes, broer Saal het baie tyd ingesit en die Here het hom werklik waar insig gegee in dit wat hy doen. En ek wil u vra dat vat daardie Bybel, daai voice clip, luister daarna en die skrifte wat hy noem, slaan dit na, maak aantekeninge en jy gaan groot seën daaruit put. En dan is daar ook 'n wêreldwye versoek om vandag dan tussen 12 en 12:30 vra hulle dat alle Christene wêreldwyd moet bid vir die coronavirus. Geliefdes, ek wil net weer vir u noem, vandag 5 April 2020. Vandag tussen 12 en 12:30 gaan wêreldwyd daar gebede opgaan. En dan wil ek net vanmôre vir u noem, geliefdes, dat ek het u lief. Ek ervaar dat die Here het ons in hierdie tyd saamgesit, dat hy sy doel kan bereik, sodat ek u kan help en u kan my help. En saam kan ons vir die Here werk, en ek en Karen wil net vir u sê dat ons het u lief. En ons waardeer u. Ons waardeer u in die sin van dat die Here u aan ons toevertrou het as 'n herderspaar, en ons wil u dien en bedien. Ons bid elke dag vir u en verwag dat die Here gaan wonderlik seën vir u in ons gemeente, geliefdes. En daarmee wil ek vir u net noem, kom ons sluit dan hierdie uitsending af met gebed. Wonderlike Vader, ek wil dan graag vanmôre aan u opdra die verjaarsdag Pierre Cronje, Marinus van Skalkwyk en Elise Heiboord en broer Koos Redelanhuis. En ek wil bid dat hierdie jaar, wat hierdie week gaan begin, 'n nuwe lewensjaar vir hulle. Dat dit 'n wonderlike jaar gaan wees. Here, dat u hulle in hulle huise hierdie jaar gaan seën. Skoon tog. Dat u so hierdie jaar u doel sal bereik in hulle lewens, Here. Dat u doel gaan bereik in ons gemeente hierdie jaar. Dat ons die koninkryk van koning Jesus sal kan bou, is my gebed, Here. En ek is so dankbaar vanmôre dat ek hoef nie een van my huis of van ons geliefdes aan 'n dokter toe vertrou of aan wie ook al om te beskerm of bewaar te word of te voorsien in hulle behoeftes nie, maar ek kan hulle vanmôre aan u toe vertrou. En ek vra, Here, dat u hierdie week gaan manifesteer in voorsiening, in genesing, in uitkoms, in elke behoefte wat daar mag wees. Ek wil vra, Here, dat u hierdie week wat voorlê ons gaan deurdra. Here, dat hierdie week wat voorlê 'n rooi letter week in elkeen van ons se lewens gaan wees, omdat ons verhouding met u gaan bou, herontmoeting met u gaan hê, sodat u doel in ons lewens kan bereik. Baie dankie daarvoor, Here. Ons bid dit in die lieflike naam van Jesus. Amen. Geliefdes, en hiermee wil ek u seën in die wonderlike magtige naam van koning Jesus van Nasaret,
met bonatuurlike voorsiening vir u, na u gees en die siel en die liggaam. Ek sien met bonatuurlike vrede wat alle verstand te bowe gaan in hierdie tyd. Gaan in die wonderlike vrede van die Here Jesus. Amen.